Laasweek terwyl ek besig is in my stilte tyd, kom die Here na my toe en hy sê so duidelik vir my, jy weet nou al dat die Here met my Engels praat en ek so weet nie hoekom nie, maar dis wat hy doen. Ehm um, ek hoor nou die dag iemand sê vir my dat die Here begin nou met hulle ook Engels praat. Toe word ek so bly. Dink ek, "Jesus, ek die aanointing smeer af." Maar en die laaste kom die Here na my toe en hy sê vir my Jan keep the fire burning keep the fire burning en dadelik weet ek in my gees dat die Here praat van ons gebedstyd Ons het uit 'n 21 dae gebedstydpark gekom waar ons gefas het en elke aand hier by die kerk was en toe ons besig met die groter werke konferensie en en na die groter werke konferensie toe gaan ons in 'n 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 tydpark van rus en ons was vir 25 aand in 'n ry hier so by die kerk en in daai tyd van rus kom die Here na my toe en hy sê vir my Jan keep the fire burning. Jy sien baie keer wanneer 'n mens in 'n tydpark is van oorwinning val jy net nadat jy die oorwinning gekry het want jy raak Ja gereslax. Die oorwinning het ons nou klaar gekom. En omdat jy gereslax is, kom die duiwel en hy klap jou daar van die kant af want jy was nie op je hoede gewees nie. Jy het nie gekyk of hy kom nie. En dit is so belangrik vir ons om seker te maak dat op ons ons op ons hoede bly en dat ons seker maak dat die vuur aanhou brand. Daar's 'n liedjie wat ons sing hier by die kerk. Die liedjie se naam is You are worthy of it all. In sy bridge gedeelte gaan so: Day and night, night and day. Let incense arise. Julle weet van watter so liedjie ek praat. Nou julle weet nou al, ons het dit oor en oor en oor en oral gekommunikeer dat Vader hierdie huis geroep het as 'n huis van gebed en ons is besig om die Here te vertrou hom vir 24/7 hierdie wierook, hierdie incense te kan opstuur na nou hom toe die hele tyd. Um sodat ons kan kan bid vir hierdie land, sodat ons kan bid vir Middelburg, sodat ons kan bid en intree en saamstem ten oor dit wat God wil hê moet gebeur binne in hierdie gemeente. En dis juis wat ek voel die Here wil kom wakker maak. Jy weet want in Openbaring 5 vers 8 sien 'n mens so duidelik dat die engele wat daar is, elkeen 'n bakkie in hulle hand het en uit daai bakkie kom daar wierook uit. Daar kom kom insens uit. En die woord van God sê dit is die gebede van die heiliges. Met ander woorde die gebede van die van die kinders van God en dit is so belangrik vir ons om seker te maak dat ons daai vuur, daai vuur wat van ons stel is om op te gaan nog steeds daar te hou en nog steeds in ons harte bewaar. Dit moet daar wees. Ek glo nie, dis my persoonlike oortuiging. Ek glo nie dat alle gebede dieselfde krag dra nie dossë uh, sekere goederes wat jy bid en dan gebeur daar niks. Of is dit net ek? Antwoord die Here al jou gebede. Ja. Daar sekerre gebede wat nie wat nie krag dra nie. Maar dan is daar gebede wat krag dra. In hierdie journey wat ons nou al stap rondom gebed, kom ek die volgende agter. En dis ook wat intersessie is. Die oomblik wanneer jy jou hart align met God se hart en jy begin bid wat hy sê en saamstem met wat hy sê as daar iets anders wat gebeur teenoor wanneer ek net my eie begeertes aan hom bekend maak en ons niks fout daarmee nie die woord van God sê ons moet dit doen ons moet ons begeertes aan hom aan hom bekend maak maar partykeer is ons begeertes net glad nie in lyn met wat sy begeertes is nie en dan gaan ons baie sukkel dat daar krag krag is op ons gebed as jy jou Bybel hê blaai gou na Jakobus 5 toe vers 16 is, is 'n skrifvers wat jy nou al moet ken as 'n gelowige. 5 Jakobus 5 vers 16. Hoor dit nou al baie te gehoor het. Ek wil net ook by sê dat al, al dra alle gebede nie krag nie, beteken dit nie dat God dit hoor nie. Daak moet ek net die volgende sê, God hoor alle gebede. Maar hy beantwoord nie alle gebede nie party gebeure dra krag en party gebeure dra nie krag nie. En waarna ons agter agter is wat, wat ons najaag is die volgende om op 'n plek te wees waar ons iets sal bid wat sy hart sal roer. Want die oomblik as jy sy hart roer, die oomblik wanneer jy trek aan daai toukie van sy hart, dan begin daar iets gebeur en dan begin hy optree. Ek hou van ek kan nie onthou wie dit gesê het nie. So ek kan nou nie vir die persoon ekkeluits gee nie, maar daar's 'n persoon wat gesê het, "Prayer is the nerve that moves the hand of God. En dit is so belangrik om te weet dat as jy wil hê iets moet gebeur in jou lewe, dan beter jy op 'n plek wees waar jy bid. Ek het hierdie week op Facebook gesit vir die van julle wat my daar volg, het ek gesê if you have time to worry, you have time to pray. So hou op worry en begin bid. Sê dit nie, sê dit nie in Filippense be anxious about nothing but in everything pray. Bid vir alles. So as jy tyd het om te worry, as jy tyd het om bekommerd te wees, dan het jy tyd om te bid ook. Jakobus 5 vers 16 sê die volgende. Hy sê die tweede gedeelte. Ha kom ons lees die hele vers. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Dis 'n preek op sy eie. Die tweede deel sê die volgende. Die vuurige gebed. Sê gou vuurige. Die vuurige gebed van 'n regverdige, sê gou regverdige, het groot krag. Die vuurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Jy weet partykeer bid jy, maar jou gebede is nie vurig nie. In die oomblik wanneer dit vurig raak, dan beteken dit dat jy iets aansteek wat maak dat daar iets opgaan na die hemel toe wat 'n mens lees in in Openbaring 5 vers 8, wat maak dat God notas. Dat God sy aangesig draai, dat God se hart getrek word sore se hand kan begin beweeg uit 'n vuurige plek uit. Maar die probleem is die volgende. Daar is nie vuurige gebede nie omdat daar nie regverdige mense is nie. Ouch. Jy sien die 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 ding is hierdie dat Paul, ek skuis Jakobus kom hier en hy praat van 'n posisie Hy praat van die vuurige gebed van die regverdige. Jy wat regverdig is, dit praat van 'n posisie van wie jy is. Dit praat van iets wat God oopgemaak het oor jou lewe as gevolg van die kruis, 'n stand waarna hy jou geplaas het as gevolg van jou regverdigheid. Is daar 'n vuurige gebed wat opgaan? En is daar iets wat gebeur? Wat is die probleem? Die probleem is die volgende: dat baie kinders van die Here En ek sê hierdie met baie liefde. Ek's lief vir julle. Baie kinders van die Here bid en probeer bid soos 'n regverdige, maar hulle lewens lyk nie soos 'n regverdige nie. Hier's die ding. As jou lewe nie lyk soos 'n seun seën van God nie, dan gaan jou gebedslewe ook nie antwoorde kry soos 'n seun van God nie. Ek het geweet sê. He. As jou lewe nie lyk soos 'n seun van God nie, dan gaan jou gebede ook nie antwoorde kry soos 'n seun van God nie. Dink jy regtig dat jy kan gaan lewe net soos wat jy wil en doen net wat jy wil en God gaan jou gebede antwoord? Hallo, ek dink ons confuse die engele so baie. Hierdie engele staan daarbo, hulle is reg, Here. Stuur ons, ons is reg om iets te doen. La ronet iemand is wat klink soos U, La ronet iemand is wat in regverdigheid staan en bid en U wil bid en ons is daar en ons is reg om te beweeg en eweskielik kom daar iemand en hulle probeer opstaan binne in geregtigheid en hulle probeer klink soos 'n seun van God, maar dit confuse die engele want as hulle kyk na hulle res van die week lewe, dan lyk dit nie soos hulle Sondag lewe nie en eweskielik is hulle confused. Here, ek weet nou nie lekker wat moet ek hieso doen nie. Want hierdie ou probeer nou soos as een van God klink, maar hy lewe nie soos 'n seën van God nie. Die probleem met vandag is as jy regtig wil hê dat jy 'n vuurige gebed bid, maak seker dat daar 'n vuurige goddelikheid. Ek wil amper sê 'n 'n heilige vuur, 'n heilige toren, is die woord. Hier binne jou is rondom sekere goeters. Dit is daar sekere goeters is in hierdie land wat jou hart nie breek omdat dit God se hart breek nie en dan beteken dit dat jou hart nie in lyn is met God se hart nie. As jy sekere goeters hoor wat gebeur in hierdie land, as jy die nuus lees of hoor of kyk of wat ook al, Facebook as jy sien sekere goeters, as daar sekere goeters is wat nie jou hart raak en aan jou hart trek en jou na die binnekamer toe trek nie, dan beteken dit dat jou hart nie in lyn is met Vader se hart oor hierdie land. Nie. Maar soos hierdie week, ek ek probeer regtig nie nuus kyk nie. Ek probeer regtig nie koerant lees nie. Maar ek het 'n app op my foon, News24. En die rede hoekom hy daar is is eintlik vir sport. Want ek hou van sport. Want daar volg ek nou maar die sport en ek kyk wie het wat wie, wie gewen en wat gaan aan da en volg die Ashes en al die goedjies. Maar kort kort stuur hy 'n push notification deur, né? Nee? En hierdie push notification kom in jou notification bar uit. Ek het nou nie my foon by my nie. En dan kan jy nou vinnig sien wat is die hoofopskrif? Waar praat hy? En nou en dan kom daar iets deur wat my aandag vang. In die oomblik as ek dit sien, soos hierdie week, se statistieke oor misdade in die land. Toe daai push notification deurkom en ek sien dit, toe raak dit my hart. En dadelik, ek het nie dit oop gemaak en gaan lees nie wat ek het geweet, dit gaan my net negatief maak. Maar dadelik het ek geweet, oh, ek ons moet bid vir dit. 's 'n bed vir dit. Dis alles ok Johan. OK. Skien jy net nie dat jy hier voorsit nie. Hy raadverdig gepraat van jou posisie. Dit was 'n pastoor gewees. En hy slaap 2:00 die oggend bel hulle hom wakker. En terwyl hulle hom wakker bel, sê hulle vir hom luister jy jou kerk is aan die brand. En hy trek aan en hy hardloop kerk toe, hy bly langs die kerk. Hardloopkerte en toe hy daar kom, dis die kerk besig om af te brand. En ons klomp gelowiges daar, mense wat in sy kerk is en almal is eintlik besig om te huil om omdat hierdie kerk besig is om af te brand. Maar terwyl hy so kyk na die skare, is daar 'n persoon daar wat nog nooit in die kerk was nie. Maar hierdie pastoor het nou ongelooflik baie tyd aan hierdie ou spandeer. Saam met hom gaan koffie drink, saam met hom gaan golf speel, saam met hom verhouding gebou, saam met hom probeer braai, om te kyk, om te probeer dat hierdie ou in die kerk kom sodat hy 'n pad met hom kan stap. En dis jou eerste keer, die kerk brand af. Dis die heel eerste keer wat jy nou by die kerk is. Die pastoor stap na nou hom toe. Hy sê vir hom: "Ek het jou nog nooit hier gesien nie. Hoekom is jy nou hier?" Wat jy nou wat sê die ou vir hom? Jou kerk was nog nooit aan die brand nie. Ouch. Ouch. Dis so dis so groot voorreg om deel te wees van die Volle Evangelie Kerk denominasie. Ons het 'n paar lidmate in hierdie gemeente wat nou al baie lank deel is van hierdie denominasie. Oom Boet, hoe lank as jy nou al deel, deel van hierdie denominasie? amper 50 jaar. 42 jaar, oom Lappies. 53 jaar. As ons meesou met die ou mense sit 'n gesels, dan sal hulle dan so 'n storie wat hulle jou vertel en ek is seker hierdie storie sal hulle sal onthou. Daar's 'n kerkie en is binne in die Volle Evangeliekerk se geskiedenisboeke opgeteken. Daar's 'n kerkie en hierdie kerkie is op Meelstroom Lodge. Ek weet nie of jy al ooit daar was nie. Op Meelstroom Lodge is daar 'n kapelletjie. Daai kapelletjie het aan die Volle Evangeliekerk behoort. Jare terug, jare, jare terug. Die Volle Evangeliekerk het begin in die 1910's. Net na dit het hulle kampe daar gehou. En daar's stories waar die boere en die brandweer uitgeroep word na nou daai kapel toe om die vuur te kom blus want die kerk is aan die brand. En as hulle daar kom probeer hulle dit blus maar daar kan niks geblus word nie want dit was nooit 'n gewone vuur nie. Die kerk is aan die brand maar die kerk word nie verteer nie. Want die Here se heerlikheid het afgesak op daai gebou en het het dit het aanhou brand. Dis 'n ware verhaal binne in die volle evangelie kerk. Praat maar met die ou mense, ek is seker hulle het al daai storie gehoor. En terwyl ek besig is en die Here sê vir my, hou die vuur aan die brand. Is dit wat in my hart aangaan. Blaas asseblief saam met my na nou Levitikus 6 toe. Ek moet myself ook net herinner waar's Levitikus. Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri. Maar het hom gekry. Levitikus 6 vers 8 Levitikus 6 vers 8 In hierdie tydperk kom die Here na Moses en na Aaron toe en hy gee hulle die volgende. Hy sê vir hulle die volgende. Ek lees hom, ek lees hom met my vers vers 8 Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: Geef bevel aan Aaron en sy seuns en sê: Dit is die wet van die brandoffer. Dit is die dat die brandoffer moet op sy vier hart op die altaar die hele nag lank tot die môre toe bly en die altaarvuur moet daardeur aan die brand gehou word gaan na vers 13 toe vers 13 sê vuur moet gedurig deur op die altaar aan die brand gehou word dit mag nie doodgaan nie dit mag nie doodgaan nie Jy wil die hierdie altaar was 'n plek gewees waar hulle geoffer het. Die hout wat hulle daar opgegooi het was eintlik hierdie hout het 'n invitasion gestuur vir die vuur om te sê brand my en bly aan die gang. Partykeer het ons nodig as gelowiges om seker te maak dat ons hout gooi sodat die vuur aan die brand kan bly. Ek gaan nou-nou vir julle vyf maniere gee hoe jy kan hout gooi op jou vuur. Gaan dit nou-nou vir julle gee. Maar voordat ons daar kom Dit is so belangrik om te weet dat daai altaar was altyd reg geweest dat as daar 'n offer moes wees is die vier dae. Kan ek vir jou vra? Is jou hart op so 'n plek dat as God jou wil gebruik dat jy reg is? As jou vuur aan die brand in jou hart. Dat as God na jou toe kom en hy wil jou gebruik dat jy reg is. As jy in 'n mugambeen sit en jy drink koffie en die Here sê vir jou stap nou nou daai persoon toe en sê vir hom dit of dat, as jy reg. As jy vuur aan die brand want dis word dit gaan hier. In Jeremia 20 vers 9 staan daar die volgende. Hy sê en as ek sê, dis nou Jeremia wat praat. Hy sê en as ek sê, ek sal aan hom aan God, ek sal aan hom nie dink nie en in sy naam nie meer spreek nie. Dan word dit in my hart soos 'n brandende vuur opgesluit in my gebeente en ek het moeg en ek het my moeg gemaak om uithou Marakoni <laughs> Hoor wat sê hierdie profeet hy sê die volgende as ek besluit om nooit ooit weer oor die Here te praat nie en ek probeer my beste dan kan ek nog steeds nie stil bly nie want daar's 'n brandende vuur hier binne in my en daai vuur brand tot in my gebeente in wat maak dat ek nie kan stil bly nie ek moet praat Nou weet jy hulle wat het ek nou al gesien in gelowiges se lewe is die volgende. Dat die oomblik as gelowiges besluit nee, hulle wil nou nie meer kerk toe gaan nie, hulle wil nou nie meer die Here dien nie, hulle gaan nou nie meer oor die Here praat nie, dan kry hulle dit reg. Dis nie soos Jeremia nie. Dis nie soos Jeremia wat daar 'n vuur is wat die heeltyd jou terugroep. Die vuur is wat die heeltyd iets by jou bring nie. Ach, Heere, die Here bring daai vuur binne in die gebeenteres van die mense in die naam van Jesus. Ek bid dat al het jy so gedagte om nooit weer kerk toe te gaan nie, dat jy sommer sal begin warm word en sweet sal uitslaan, omdat die Here iets binne in jou wakker maak sodat jy by die kerk sal uitkom. Jy lag, what? Watch. Die vuur van God het so in Jeremia gebly dat hy nie kon stil bly nie. Al het hy gekies om stil te bly. Kon hy nie stil bly nie. Hoe gaan dit met jou vuur? Jy weet ek praat met soveel gelowiges en en hulle sê vir my, man, toe ek my hart vir die Here gegee het, toe was ek aan die brand. Aan die brand. Ek sê so, en nou? As jy nou meer aan die brand. Nee, jy weet nie ek. Nie akkit nou nie meer die vrymoedigheid nie. Nee, ek is nou nie meer lus nie. Hoekom nie? Moet ons nie gaan van krag tot krag nie. Moet ons nie gaan van heerlikheid tot heerlikheid nie. Is dit nie wat Paulus sê nie? Volgende week gaan ek gaan ek weer preek, né? En volgende week gaan ek vir jou iets wys in Moses se lewe ten opsigte van die van die vuur in sy lewe. Moet dit nie mis nie. En dan sal ek dalk bietjie meer hier, hieroor uitbrei oor waar ek nou gesels het. Maar kan ek net vir jou sê kind van God, die vuur wat jy ontvang het toe jy wedergebore Christen is, is nie vir onstel om gedemp te word nie, is vir onstel om meerder te word. Daar moet nou al meer vuur wees. Die harsierste ding is as wanneer ek men, met mense praat en hulle sê vir my ja, jy weet in die ou dae het die Here dit gedoen en het die Here dit gedoen. En, en ek vra ek vir hulle, maar wanneer laas het jy Openbaring gekry van God? Wanneer laas het God iets kom doen in jou lewe? Nee, jy weet so 20, 30 jaar terug. Wat? Kom aan. Dan wil ek daai ou oom so vat, my liefte en sê hallo, word wakker oom. God het vandag iets instoor vir jou. God wil vandag met jou praat. God wil vandag vir jou openbaring bring. God wil vandag iets nuuts en iets groots bring. Dit gaan nie net oor die ou tyd nie. Daai ou tyd, daai stories in die ou tyd is van oorstel om ons nader te bring en honger te maak vir die Here. Dit is nie 'n nostalgiese gedagte nie. Dis nie 'n nostal nostalgiese gedagte wat jy moet hê en sê ja, jog, nee, dit was goeie tye. Ag, ek gaan my hemel toe gaan, jy weet 30 jaar terug het ek 'n amazing ervaring gehad met die Here. Dis genoeg vir my. Dis genoeg vir my nie. <Sessing> Isie genoeg vir my nie. Ou, oh, ek kan net, ek gaan net daar bly. Gaan nou net daar bly. Malagi 3. Malagi 3 kom Malagi in in vers 1 profeteer hy van Johannes die Doper. Hy sê die een wat die roepstem gaan wees, die een wat gaan uitroep, die een wat voor voor Jesus gaan uitgaan. En dan vers 2 en 3 praat hy van Jesus. En hoor wat sê hy? Malagi 3 was 2:3 toe ek nou sê Malachi 3 toe soos hulle so s'h, ah, dink jy van die mense ek gaan 10de praat. Ah, ons ken Malachi 3. Ah, jy ken Malachi 3 nie so goed nie. Want hierdie gaan nie oor 10de nie. Hoor wat sê Malachi 3 vers 2 tot 3. Maar wie kan die dag van sy koms verdra? En wie kan standhou as hy verskyn? Die Engelse vertaling sê and who can stay standing when he walks into a place. <laughs> Danso, danso mens sê ja, nee maar hier half verstaan hulle nie hoekom val mense so om as 'n so mens vir hulle bid nie. Hoe kan jy standing when he walks into a place? As hy in jou hart inloop, dink jy gaan staan. Hallo? As jy jou God is baie klein as jy so dink. Hy sê want hy sal wees soos die vuur van die smelter en soos die loog van die wassers en hy sal sit. 'n smelter en 'n reiniger van silwer en hy, hy praat nog die hele tyd van Jesus. Sal die seuns van Levi reinig en hulle louter soos goud en soos silwer sodat hulle aan die Here in geregtigheid 'n offer sal bring. So wat gebeur die oomblik wanneer jy ontmoeting het met Jesus? Dan jy te doen met die een wat die verterende vuur is. Dan jy te doen met die een wat doop in vuur. Ons staan in Matteus 3 vers 11. Johannes praat, hy sê ek het gekom en ek het julle gedoop in water, maar daar kom 'n een wie ek nie eers waardig is om se sandale af te haal nie. Los te maak nie. Hy kom en hy gaan julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Die Heilige Gees en vuur kan nie geskei word nie. Dit is wie hulle is. Die Heilige Gees en met vuur, kind van God, Hoe lig jy fier binne in jou hart? Daai vuur moes nou al lekker gegroei het. Nog twee skrifversies oor. Is jy reg? Nee, twee skrifversies oor hierdie en dan gaan ek julle 5 punte gee en dan is daar nog skrifversies. Amper jok ek van die kansel af. 1 Tessalonisense 5 vers 19. Blus die gees nie uit nie. Blus die gees nie uit nie. Jy weet die Griekse woord hierso praat hulle van om om die vloei van die Heilige Gees te stop. Moenie die vloei van die Heilige Gees stop nie. Gelowige, het jy dit geweet dat daar Vuur is wat binne in jou is. Vuur is wat oor jou kom die oomblik as die Heilige Gees oor jou kom, want dis wat Jesus doen. Hy doop jou met die Heilige Gees en vuur. Dis dieselfde ding, die Heilige Gees en vuur, dieselfde ding. So daar's vuur oor jou. Het jy geweet dis moontlik in jou lewe om daai vuur te blus? As jy dit nie geweet het, ek kom ek vra vir jou die volgende. Is jy altyd lus om te gaan bid? Is jy altyd lus om Bybel te lees? Is jy altyd lus om kerk toe te gaan? Is jy altyd lus om te worship? Is jy altyd lus? Kan kan ek net gou eers sê net sodat jy kan beter voel, ek is nie altyd lus nie. Okay, nou. Okay, nou kan jy beter voel oor jouself. Is nie altyd lus nie. Jesus het self gekom en hy het gesê die die gees is gewillig, maar die vlees is swak. My vlees wil nie altyd al hierdie goeders doen nie. En kan ek vir jou sê, hoe meer ek toelaat dat my vlees sy sin kry, hoe meer blus ek die Heilige Gees in my lewe. Hoe meer ons toelaat dat ons vlees sy sin kry binne in hierdie kerk, hoe meer ons doen wat mense wil hê ons moet doen, wat mense sê ons moet doen, hoe mense sê ons moet optree, hoe meer blus ons die Heilige Gees in hierdie kerk. En dit is hoekom dit vir my belangrik is om seker te maak dat ons luister na dit wat God sê voordat ek ooit sal luister na dit wat 'n mens sê. Jy weet ons baie mense wat na nou my toe kom en ek sê hierie ook in liefde want van julle sit hier so, dis so, baie so, lief vir jou broer, suster, lief vir jou. Ja. Ons baie mense wat na nou my toe kom, hulle sê vir my nee, die Here het nou vir hulle gesê hulle moet dit doen. O, o, ons moet dit doen. Die Here het nou vir my gesê on, ons moet dit doen. Dis so 'n great, maar die Here het dit nog nie vir my gesê nie. En die oomblik as die Here dit vir my sê, kan ek jou belowe, gaan ons dit doen. En dis 'n great idee. Weet jy waar kan jy begin? Begin solank by jou en begin solank by jou familie. En as daar iets begin gebeur daar, dan weet ek dat dit gaan oorspoel so belangrik om te doen wat God sê ons moet doen. Christene is nogal baie baie goed met geestelike manipulasie. Het julle dit al agtergekom? Die Here het vir my gesê ons moet dit doen. Dan is ons nou 'n stempel op wat sê approved en dan moet iemand almal nou spring want die Here het mos nou vir daai persoon gesê. Ek uh, word gelukkig nie geïntimideer deur dit wat mense sê nie. Maar die oomblik as God praat, Here dan luister ek hierstens 12 vers 29 sê en my God is 'n verterende vuur. Maak dit jou nie bang nie om dit te hoor nie. My God is 'n verterende vuur. Wat is 'n verterende vuur? 'n Verterende vuur beteken dat hy verteer alles. Met ander woorde, die oomblik wanneer jy in sy teenwoordigheid instap, dan word jy verteer. Sal ons as in Malagi 3 vers 2, daai loutering, daai refiner's fire. Dis wie hy is, die verterende vuur. Wat bly oor? net dit wat hy wil hê moet oorbly. En in vandag se tyd is daar te min gelowiges wat tyd spandeer aan daai verderende vuur om toe te laat dat dit wat nie van God is nie weggebrand sal word, sodat net dit wat van God af is sal oorbly. Hy sê sodat ons na goud, soos goud tevore sal kom, sodat ons so silwer tevore sal kom. Met ander woorde, dit wat God oor ons roep hoekom ons in daai verterende vuur inkom is juis sodat ons kan uitstap as jy sodat op ons op 'n plek kan wees waar ons soos goud sal wees. Perfek. Skoon. Rein. Wanneer die oomblik as ons op daai plek is, dan begin God beweeg soos wat ons nog nie gesien het nie. Okay, vyf maniere vir ons as kinders van die Here om seker te maak dat ons altaar brand dat oor vuur is. 5 stukke hout, kom ons noem dit. 5 stukke hout wat jy op jou vuur kan gooi. Die eerste ding is spandeer tyd saam met God. Ek was hierdie week op 'n konferensie gewees. Ek was hy, ek het die voorreg gehad om 'n om 'n spreker te wees daar. En een van die sprekers staan op en hy sê: "Ja, hele jeugpastore moet ophou om die tieners te leer om Bybel te lees. Dit verfeer hulle." nak dogter broer <laughs> ek het hom aanbrong met my Bybel gegooi ek het net nie my ja. kan ek vir jou die volgende sê jy kan nie 'n hart hê vir Jesus as jy nie 'n hart het vir sy woord nie ek gee nie om hoe oud jy is nie ek gee nie om of jy dink dit is vervelend nie daar's stukke in die Bybel wat super vervelend is Jesus weet dit is so ok om dit te sê is nie lekker om nie gaan ek geloog Ag jaai, ja, dis nou wat ek Engels Bybel lees en die genealogy, nee, dis wat ek wou sê. Dis nie lekker om die genealogy te lees. Ag, jare, dis lekker om te lag in die kerk. Dankie. Okay, nee, dit is reg. Amen. Dankie. Dis nie lekker om sekere gedeeltes in die Bybel te lees nie. Maar man, is daar sekere ander gedeeltes wat jou nader roep aan hom. En daar's er al sekerre ander gedeeltes wat kom hou nou oplaag my liefie. Ek probeer nou ernstig wees. Hier is 'n holy moment en nou is dit holy chaos. Daar's er sekerre gedeeltes in die skrif wat die oomblik wanneer jy dit raak lees, jou binne in 'n plek indruk waar jy nog nooit was nie. Daar's er sekerre gedeeltes in die skrif wat vir jou hoop gee wat jy nooit gehad het nie. Ons sekerre gedeeltes in die skrif wat vir jou wys wie Jesus is wat jy nooit geweet het nie. Dit is onmoontlik vir jou, kind van God, om nie 'n verhouding te hê met die woord van God nie. Dit moet saamstap. Dit moet deel wees daarvan. So kan ek net vir jou sê, kom oor die feit dat jy nie hou van lees nie. Mense hou mos om dit te sê, nee, ek hou nie van lees nie. Kom oor dit. Jy moet lees. En kom oor die feit dat die Bybel vervelig is. As jy dink as vir veelag, kom ek sê vir jou waar gaan lees jy? Begin by Johannes, gaan lees daar. En as jy klaar is by Johannes, dan gaan jy oor na Handelinge toe. En as jy klaar is met Handelinge, dan gaan jy na Markus toe. En as jy klaar is met Markus, dan gaan lees jy 1 Korintiërs en 2 Korintiërs. En gaan lees daai gedeeltes en sê vir my nee, die Bybel is boring Donald. Come on. Kind van God, jy moet tyd spandeer met die Here. Jy moet bid. Jy kan nie verwag dat daar vuur op jou altaar sal wees as jy nie bid nie, as jy nie woord lees nie. Dit moet deel wees van jou rotine, dit moet deel wees van wie jy is. En ek hoor soveel mense sê ja, maar dit is 'n sacrifice om dit te doen. Dis nie 'n sacrifice om saam met Jesus te wees nie. Dis lekker om saam met Jesus te wees. Die sacrifices is om dalk om vroeg op te staan. Maar die sacrifices is definitief nie om by hom te wees nie. So maak seker dat jy 'n hongerte het om by hom te wil wees. Dis die eerste ding. Spandeer tyd met God. Die tweede stuk hout. Spandeer tyd as jy reg vir hierdie ene. As ons met ander. Nou kan ek net terwyl ek dit gesê het, net gou die volgende sê. Almal is nie reg vir jou nie. Almal is nie gesond vir jou nie. As jy 2 Tessalonsense 3 vers 2 lees, dan sal jy sien dat dat Paulus kom en hy en hy bid die volgende, hy sê vir hulle bid vir ons asseblief dat die Here van ons sal verwyder die die slegte en die verkeerde mense. Ons lief is lief vir almal. Die Here is lief vir almal, maar party mense is sleg vir jou en party mense is verkeerd vir jou. Out. Maar wanneer ek sê spandeer tyds so om met ander, hoor gou hierdie hierdie skrifvers, 1 Korintiërs 16 vers 17 tot 18. 1 Korintiërs 16:17 tot 18. New King James vertaling sê, "I am glad," Paulus skryf. Hy sê, "I am glad." about the coming of Stephanas, Fortunus and Achaeus. For what was lacking on your part they supplied. Hoor wat sê hy. For they refreshed my spirit and yours. Kan ek vir jou sê daar's party mense wat jou gees verkook dous party mense dat die oomblik wanneer jy met hulle tyd spandeer, is jy sommer liewer vir die Here, is jy sommer hongerder vir die Here, wil jy sommer meer tyd spandeer saam met die woord? Daar ek het mense in my lewe wat so is. Verseker En ek weet as ek op 'n plek is waar my vuur, dit voel of my vuur so bietjie besig is om te dem en ek spandeer tyd so met die Here en ek is by die Here, dan het ek nodig om by daai mense uit te kom. Want die oomblik wanneer ek met hulle gesels, dan kom hulle in en they refresh my spirit. Hulle verkoek my gees. Hulle maak dat ek sommer weer lus is vir die ding. Hulle maak dat daar getuienisse is en hulle maak dat daar goeders is wat ek die Here voor voor wil vertrou. Spandeer tyd so met ander. Dit is hoekom Facebook Live mense Facebook Live mense. Ons is lief vir julle en dit is awesome dat julle vir ons kyk. Ons waardeer dit genuen baie, maar my hart is dat jy eers kerk toe sal gaan as jy in 'n ander dorp is. Gaan kerk toe en as jy klaar is by daai kerk en tyd spandeer is om met ander gelowiges, dan luister jy na ons preke. Dis ongelooflik belangrik. OK. Spandeer tyd so met ander mense. Nommer 3. Heel eenvoudig. Bid intale. In Gurunteers 14 vers 4 sê hy wat in 'n taal bid, stig sy gees. Die oomblik wanneer jy besig is om in 'n taal te bid, as jy besig om hout op daardie vuur te gooi en seker te maak dat daardie vuur brand en aan die gang is. Die vuur die ene is aanbidding. Worship Die oomblik wanneer jy instap in ware worship, die oomblik wanneer jy instap en in jou alles gee en jou alles oopbreek oor die Here, dan word jy vervul, jy word volgemaak. Die Here kom en hy leer jou nuwe goeters. Gaan lees Kolossense 3 vers 16. Kolossense 3 vers 16 sê in die Afrikaans <laughs> leer en vermaan mekaar deur lofsange, psalms, geeslike liedere leer en vermaak mekaar deur aanbidding. Daar's 'n tyd wanneer ons saam besig is om God te aanbid, daar's 'n tyd wanneer ons saam besig is by die huis om God te aanbid en in die oomblik wanneer ons besig is in aanbidding, kom sy gees en hy gee vir ons nuwe openbaring van wie God is. Hy kom praat met ons. Daar's nuwe antwoorde, daar's nuwe goednes wat ons sien, daar's nuwe hoop wat hy bring. En in die oomblik wanneer hy dit doen, dan word daar hout op hierdie vuur gegooi en hierdie vuur begin meer en meer en meer brand. En dan die laaste ene is doen sy wil. Doen wat hy vir jou sê om te doen. In Johannes 4 kom sy disippels na Jesus toe. Hulle het gegaan, hulle het vir hom gaan kos koop, kom terug en hulle wou vir kos vir hom gee en hy sê vir hulle nee, hy is nie honger nie. En hy en hulle vra vir hom: "Here nou maar, het jy maar anders vir jou kosse bring?" En Jesus sê vir hulle: "Nee. My voetsel is om te doen die wil van die Vader." Jesus was nie honger nie. Hy was veronderstel om honger te wees. Ek meen, hulle het vir hom gaan kos koop. So dit was 10:00 in die etenstyd. Maar hy was besig om te doen wat God vir hom gesê het hy moet doen. Hy was besig om tyd te spandeer met daai vrou by die put. Onthou julle daai vrou wat 6 mans gehad het? Daai een. Vir wie hy gesê het jy moet aanbid in gees en in waarheid daai vrou hy was besig om met haar tyd te spandeer hy was besig om te profeteer oor haar hy was besig om haar te herstel hy was besig om vir haar openbaring te gee hy was besig met Vader se wil Vader se planne en dit het gemaak dat hy vol geword het gaan van God jy moet besig wees met wat Vader vir jou sê jy moet besig wees as jy sê wanneer raak jy moeg jy raak moeg As jy besig is met iets wat nie in sy hart is nie, dan raak jy moeg. As jy lyber met die gees van die Here bo op jou, dan lyber jy met sy hulp en dan begin daar vrug kom en die goeders kom net so. Dis nie wat Gemaaliel gesê het in Handelinge toe hulle gepraat het so oor om hierdie movement van die apostels te stop en al het is toe kom en gaan maal julle en hy sê net die volgende as hierdie ding van God af is sal dit groei as hierdie ding nie van God af is nie sal dit nie groei nie kan ek vir jou sê die probleem is die volgende dat jy s partykeer baie keer besig met dinge wat nie van God af is nie en omdat dit nie van God af is nie kom die deurbraak nie kom die vrug nie kom daar geen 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 nuwe dinge in vir jou nie en dit maak dat jy moeg raak wees besig met God se wil vir jou lewe gehoorsaam sy stem gehoorsaam sy woord dit bring vrug. Dit maak dat jy vol bly. En dit maak dat jy vergenoeg is. So vyf dinge. Spandeer tyd saam so met God. Lees jou Bybel by elke dag. Dankie kinderkerk. Punt 2. Spandeer tyd saam so met ander mense wat jou gees verkoop. Nie die verkeerde mense nie. Die regte mense. Spandeer tyd saam so met hulle. Bid in tale. Aanbid tensy wil. Vyf stukke hout wat jy kan gebruik om bo op jou vuur te gooi om seker te maak dat jou vuur aan die brand bly.